albyt het die term rasisme weer op nuut betekenis gekry. Ons sien oral voorbladnuus in die koerante, op die media en op ons social media oralste praat mense nou weer van rasisme. Dit so is asof hierdie gebeurtenisse wat die afgelope tyd plaasgevind het net weer op nuut nuwe emosies by mense wakker gemaak het. En ek het net gevoel die Here lê dit op my hart om spesifiek oor die onderwerp van rasisme te praat en hopelik 'n ander perspektief te bring oor hoe ons die onderwerp van rasisme kan benader vanuit 'n 'n woordgebaseerde benadering. En ek wil vir môre wil ek vir jou sê dat nie een mens word ooit gebore om iemand anders te haat nie. Net omdat hulle ander kleure is of omdat hulle dalk 'n ander kultuur het of 'n ander geloof of anders lyk like as ons. Niemand is gebore. Kyk 'n bietjie na die kinders by die kleuterskool in so. Dan sien jy dat hulle met mekaar speel sonder enige vooropgestelde idees. Dis asof ons aanleer om mekaar te haat. En as ons aanleer om mekaar te haat, dan kan ons ook afleer om mekaar te haat. Dan kan ons ook leer om mekaar lief te hê en om mekaar te waardeer en sinvol saam te kan bou in 'n gemeenskap. En ek bid en ek hoop dat ons werklik waardeur die woord geïnspireer kan word om ons perspektief rondom ander mense uh drasties te kan verander. So sonder om een enkele geval van rasisme uit te sonder, weet ons dat ons dagliks met die angel van rasisme in Suid-Afrika en ook in baie ander wêrelddele te doen het. Um uh, dit het te doen met die met die bril waardeur ons na ander mense kyk, dink ek, 'n uh, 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 perspektief wat die verskil vir ons van ewige lewe en ewige dood kan bepaal. En daarom is dit belangrik om vanuit 'n Bybelperspektief oor hierdie onderwerp te praat. Nou Dr. Bruytie Bruitenbach het hier in die 2006 rond het hy 'n artikel in Marula Media geskryf waaraan hy vertel het van 'n ekonoom wat uh, 'n 'n stelling gemaak het en ek wil dit baie sterk beklemtoon want gegrond was op statistiese gegevings en daardie stelling is gebruik uh, as 'n om hom te beskuldig van rasisme en hy word daarbij word hy dan nou afgedank. Ehm um, en dit is duidelik dat daar ander faktore ook betrokke is as net skeltal of iets wat jy vir iemand sê. Ehm um, want daai buitengewone reaksie om iemand af te dank as gevolg van statistiese bewyse het net eenvoudig nie sin gemaak nie en Dr. Bruitenberg het ietsie daaroor geskryf. Interessant is is oor die afgelope paar weke het jy opgelet in die media dat president Cyril Ramaphosa ook na die ekonomie verwys het as rassisties en kolonialisties. En die vraag natuurlik wat ons vir onsself moet vra is wat is hierdie verskeidelde faktor of faktore uh, wat nooit genoem word nê maar wat eintlik die verskynsel van rasisme in ons samelewing en eintlik dink ek wêreldwyd definieer. Nou ek wil net vir jou ietsie uh, lees wat geskryf is deur Sim Chabalala. Nou Sim Chabalala is die uitvoerende hoof van Standard Bank en uh, dit is spesifiek by hierdie betrokke bank waar hierdie ekonoom uh, destyds geskors is as gevolg van sy stelling wat hy op grond van statistiese bewyse gemaak het. En hy skryf 'n baie lang en sinvolle brief aan sy personeel met die doel om rasisme in die werksplek wortel en tak uit te uit te rooi. En dan noem hy dit en hy definieer dit en hierdie is sy definisie daarvan en ons gaan nou nou kom by 'n Bybelse definisie. En hy sê dat rasisme is die ontkenning van volle menslikheid. En ek hou van daardie punt wat hy gemaak het. Hy sê verder Hy sê en die menswaardigheid van 'n mens of 'n groep op grond van hulle fisieke voorkoms of etnisiteit. Met ander woorde wat Sim Chabalala hier sê is dat mense word teengediskrimineer omdat hulle anders lyk, like, anders dink en um, ander velkleure het. Ons diskrimineer teenoor mekaar op grond van kwaliteite wat ons nie kan verander nie. Ek is wit, ek kan dit nie verander nie. God het my wit gemaak. Dis nie my skuld nie. Jy is dalk swart. God het jou swart of bruin gemaak of of dalk met 'n geelere voorkoms. Dit maak nie saak nie. Jy het jouself nie geskape nie. God het ons geskape en dit wil s'gebruik ons hierdie ehm um, faktore wat ons nie 'n invloed op het nie om teenoor mekaar te diskrimineer. En daarom is dit belangrik om te gaan kyk wat sê die woord van die Here vir ons rakende hierdie diskriminasie wat ons dikwels teenoor mekaar het. Nou kom ons definieer net die term rasisme 'n bietjie verder en ek kyk na die Merriam-Webster Woordeboek en daar staan geskrywe dat racism is a belief. Daar's 'n belangrike punt om te onthou. It's a belief that race is the primary determinant of human traits and capacities and that racial differences produce an inherent superiority of a particular race. Met ander woorde wat die Woordeboek vir ons hier sê is dat ehm um, is dat rasisme is hierdie oortuiging. Met ander woorde ons praat hier van 'n karaktergesindheid. Ons praat hier van 'n ingesteldheid van 'n manier van dink. Hy sê dis 'n oortuiging wat mense het wat ons dikwels het dat ras die primêre bepalende faktor is wanneer dit kom by menslike eienskappe en kapasiteit en dat hierdie eienskappe en kapasiteite verskil van ras tot ras en dat elkeen sy inherente eienskappe en kultuur en taal en gebruike gewoonlik belangriker ag as iemand anders sene As jy kyk na baie van ehm um, sekere kulture, sekere geslagte dink dat hulle het al die antwoorde, hulle is die slimste, hulle is die beste en hulle beskou hulle self as superieur bo ander. En ons sien dit wêreldwyd in verskillende kulture en verskillende lande sien ons hierdie tendens. So rasisme het nie hier te doen met noodwendig met hoe jy lyk like en wat jy doen hè ek dink dit het baie meer te doen met 'n ingesteldheid en 'n karakter en 'n manier van dink uh, wat ons definitief vir môre moet aanspreek so ek wou vir môre wil ek net in kort wil ek hierdie definisie maak en ek wil vir jou sê ek dink dat dat 'n uh, rasisme is in wese is dit die ontkenning van iemand anders se uniekheid en daarom kan ons glad nie daarmee kan ons saamgaan nie want ons het ons nie self gemaak nie God het ons gemaak, so ons kan nie uh, teenoor iemand anders diskrimineer op grond van hoe hulle lyk like of ehm um, hoe hulle praat en wat hulle gewoontes en so meer is nie. Maar die eerste ding wat jy moet verstaan wat belangrik is vir hierdie gesprek wat ek vanmôre wil aanraak, is dat ek vanmôre net wil praat oor een ras. En dis die menslike ras. En dit sluit in wit, bruin, 'n um, uh, geel, Arabiers, Jode, verskillende rasse. Ek wil vir môre wil ek vir jou sê daar's nie noodwendig verskillende rasse nie. Ons praat eerder van verskillende etniese groepe van die mensdom. En almal van hulle besit basies dieselfde fisiese eienskappe met geringe verskille soos byvoorbeeld die kleur van ons vel, oë, hare en so meer. Maar wat baie meer belangrik is, is dat alle mense na die beeld en die gelykenis van God geskaap is. Ons lees dit sommige vroeg in die Bybel, daar in Genesis 1:26 en 27 en jy moet vermoor dit uit die staanspoor uit verstaan dat God ons na sy beeld en na sy gelykenis gemaak het. En as ek praat van ons, dan praat ek van die menslike ras. Ek praat nie van 'n etniese groep nie, ek praat van die menslike ras is na die beeld en die gelykenis van God geskaap. Met ander woorde, daar's iets van God in almal van ons. Nou lees ons in Johannes 3 vers 16 en ek wil graag hierdie gedeelte wil ek net vir jou lees hier in Johannes 3 vers 16 en luister wat sê Johannes in hierdie gedeelte van die Bybel vir ons. Hy sê vir ons die volgende en ek lees dit gou-gou vir jou hier. Hy sê vir ons Hy sê God het die wêreld so liefgehad dat hy sy enigste seun gegee het sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie maar die ewige lewe sal hê. So die woord wêreld waarvan hy hier praat waarvan Johannes praat sluit almal van ons in. Hy sê want so lief het God die hele kosmos gehad die ganse skepping en alles wat daaraan is en al die mense wat op hierdie planeet bly is almal deel van daardie hele wêreld. En God het die hele wêreld so liefgehad dat hy sy enigste seun gestuur het om vir almal van ons te sterf. So dis belangrik dat jy moet verstaan dat God toon geen partydigheid of voortrekkery nie. En ek vir môre wil ek uit die Bybel uit vir jou 'n paar belangrike aspekte wys want ek glo dat wanneer jy nie hierdie dinge verstaan nie en wanneer ons dit verkeerd interpreteer, dan kan ons oortuiging vir ons die ewige lewe kos. En daarom is dit uiters noodsaaklik dat jy sal verstaan wat die woord van die Here vir ons rondom hierdie aspek sê. So kom ons begin sommer vroeg in die Bybel hier in Deuteronomium. Ehm um, en ek wil graag net vir jou 'n gedeelte gou-gou lees hier uit Deuteronomium uit. En luister wat sê die Bybel vir ons hier sommer heel vroeg in die Bybel. Ek lees dit vir jou in Deuteronomium 10 vers 16 tot 17 en kom ons lees dit saam. Die Bybel sê daarom Verander julle afvallige gesindheid. Let mooi op. Hy sê afvallige gesindheid en hou op om so hardkoppig te wees. Die Here jou God is die God van die gode en die Here van die Here. Hy is die groot God, magtig en onsagwekkend en hier kom dit: hy is nie partydig nie en aanvaar ook nie omkoopgeld nie sê die Here in sy woord vir ons in hierdie gedeelte. En dit is belangrik dat jy hier sal oplet iets van God se karakter en ek dink ons mis hierdie deel van God se karakter in ons lewe en dit is God dat God nie partydig is nie. Hy aanvaar ook geen omkoopgeld nie. Nou kyk ons sommer net hier reg uit en ons gaan deur en ek blaai sommer gou-gou hier na Handelinge toe en ek wil hê as jy jou Bybel saam met my het, kan jy ook daar gaan kyk en ek gaan Dit vir jou lees en ek gooi dit vir jou hier op die skerm. En kyk wat skryf die skrywer hier van Handelinge. Hy sê vir ons die volgende. Hy sê toe antwoord Petrus: Waarlik, ek begryp nou eers dat God nie sekere mense bo ander voortrek nie. In elke volk neem hy die mense aan wat vir hom onsag het en doen wat reg is. Kom ons staan net so 'n oomblik stil. En jy moet baie duidelik sien wat God in hierdie gedeelte sê en dit is dat God trek niemand voordien. Daar's niemand anders wat God voortrek nie. Jy is nie belangriker omdat jy swart is, omdat jy bruin is of omdat jy wit is nie. Hy sê hierso, die enigste beginsel wat hier tel is mense wat aan hom vir God ontsag het. Dit is die kern waarheid dis die kernaspek sê Handelinge 10 vers 34 tot 35 vir ons dan lees ons verder in Romeyne in ons bly net so 'n bietjie verder aan en ons kom by Romeyne uit en ek wil vanmôre wil ek vir jou hierdie gedeelte lees in Romeyne 2 vers 10 tot 11 want luister mooi wat skryf Paulus vir ons hier hy sê in hierdie gedeelte van die Bybel sê hy vir ons die volgende Hy sê maar daar wag heerlikheid en eer en vrede vir elke een wat aanhou met goed doen. In die eerste plek vir die Jood, maar ook vir die nie-Jood en hier kom dit, God trek immers niemand voor nie. God trek niemand voor nie. Hy trek my nie voor nie, hy trek jou nie voor nie. Hy trek jou nie voor omdat jy een of een of ander ras of kultuur of groep behoort nie. God is nie die aannemer van 'n persoon nie en daarom is dit baie belangrik dat ons ons karakter en ons gesindheid heens ander mense gaan moet verander. Mense, die tyd is besig om uit te loop. Ons is besig om te speel met die laaste sandkorrels in die uurglas van hierdie lewe wat besig is om deur te loop. Ons het nodig om respek en eer vir God te hê en ook om die werktye van God se heerlikheid en God se genade in hierdie wêreld te wees. Efesiërs 6 vers 9 sê die volgende, ek blaai gou gou daartoe. Efesiërs 6 vers 9, hy sê die volgende vir ons, ek lees dit vir jou hier. Dan staan geskrywe, hy sê en eienaars, julle moet met dieselfde verantwoordelikheid teenoor julle slawe optree. Hou op om julle slawe te dreig. Julle weet mos dat julle een en dieselfde eienaar in die hemel het en dat hy, dis nou God, niemand voortrek nie. God trek niemand voor nie. En dit is belangrik dat ek en jy sal besef dat maak nie saak hoe ons dink oor mekaar nie en ek verstaan heeltemal dat ons gedrag nie altyd aanvaarbaar is vir mekaar nie, maar ons moet nog steeds besef dat God almal van ons geskape het en dat almal van ons vir die besit word, ons is God se eiendom. Ons word nie deur onsself besit nie. En alhoewel ons in die hedendaagse lewe dink dat ons se God in onsself is, wil ek vir jou sê, daar wag 'n groot verrassing vir die mense wat hierdie tipe denke het en dink hulle is beter as ander. Luister net so 'n bietjie wat sê Jakobus vir ons hier en ek bly gou gesoen toe en jy kan saam met my ek wys vir jou somme daar op die skerm hierdie teksvers eh uh, Jakobus 2 vers 4 en vers 8 tot 9 kom ek lees dit gou vir jou Jakobus skryf in hierdie gedeelte en hy sê hy sê saal julle nie toegee dat julle diskrimineer en mense op grond van verkeerde oorwegings beoordeel nie hy vra vir ons 'n vraag hy sê julle doen inderdaad Die regte ding as jy die God se koninklike wet uitleef, soos dit in die skrif staan, en hoor gehou hier. Hy skryf en hy sê jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar as jy hulle teen mense diskrimineer, doen jy sonde. Want jy's hierdie wet brandmerk jy dan as oortreder. So kom ons stop net vir 'n oomblik daaroor. Ons kyk wat sê hy hysop. Hy sê wanneer ons Deen mense diskrimineer, doen ons sonde. Hierdie rassistiese karaktereienskappe wat die kop uitsteek, wil ek vir jou vandag sê is 'n aspek wat vir jou die ewige lewe kan kos. En daarom is dit belangrik dat ek en jy die karakter en die gesindheid van Jesus Christus sal aanneem en dat ons die koning se hande en voete op hierdie aarde sal wees. Jy weet hier in die Ou Testament Het God die mensdom in twee groepe gedeel en ek dink daar is dalk 'n uh, 'n um, bietjie van dit wat oorgebly het en uh, miskien dalk definitief want hier het God die in die Ou Testament het hy die mensdom in twee groepe gedeel aan die een kant was dit die Jode en hier aan die ander kant was dit die heidene geweest maar God se plan met die Jode uh, was om 'n koninkryk van priesters daar te stel waar deur hy sy guns en sy beloftes aan die ganse mensdom kon bewys. Met ander woorde, die Jode moes die brug na God se beloftes gewees het. Maar toe het hulle in plaas van 'n brug, het hulle 'n skaidsmuur geword wat die heidene toegang tot God se beloftes verbied het. Maar die Jode het trots geword en hulle het begin neer sien op hierdie op hierdie uh, um op hierdie heidene en op so 'n manier het hierdie heidene geen toegang gehad tot die beloftes van God nie. En toe het Christus gekom en Efesiërs 2 vers 4 lees dit vir ons so mooi. Ek gaan dit net gou-gou vir jou lees in Efesiërs 2 vers 4. En luister gou-gou wat sê hy Fonsie, Christus het gekom en uit hierdie skeiingsmuur van vyandigheid het God kom afbreek. Christus sê die Bybel vir ons in Efesiërs 2 vers 14 ek lees dit gou gou vir jou. Hy sê hier, hy sê vir ons, hy sê Christus het inderdaad vrede tussen in ons gebring. Deur sy liggaam aan die kruis te gee, het hy die twee groepe eengemaak. Ja, die muur van vyandskap het hy afgebreek. Is dit nie 'n mooi gedeelte hoe onduidelik is is kan ons nie weet as hoe verkeerd is ons nie wanneer ons nog steeds partydigheid wil hê terwyl Christus gekom het en Christus het die muur van vyandskap tussen mense tussen verskeie groepe het Jesus deur sy kruisdood kom afbreek sodat ons net een groep voor God kan wees nou kan ek vir môre hierdie stelling op grond van hierdie teksvers maak en dit is dat al die vorms van rasisme en bevoordeling en diskriminasie is beledigings teenoor die werk van Jesus Christus aan die kruis. Jesus beveel ons om almal lief te hê net soos hy ons liefhet sê Johannes 13 vers 34 vir ons. As God onpartydig is en ons liefhet net soos ons is sonder enige partydigheid sonder enige voorwaardes God het ons lief dan kan ons mos nie anders as om mekaar op dieselfde wyse lief te hê as wat God ons liefhet nie. Jesus leer ons in Matteus 25 dat as ons iets doen vir mense wat die minste is, sy broers, dan is dit asof ons dit vir God self doen. En ek dink dieselfde is as wat ons wanneer ons afkyk en iemand anders afbreek op grond van die verskille, dan is dit asof ons dit met Jesus self doen. So as ons iemand met afguns behandel, dan mishandel ons 'n persoon wat deur God en sy beeld gesin sy beeld geskaap is. Ons maak iemand seer vir wie God lief is en vir wie Jesus Christus gesterf het. Laat ek vanmôre vir julle vertel. Rassisme kom in verskeie vorms en op verskillende vlakke voor en dit is al vir baie baie jare 'n groot probleem in hierdie wêreld en dit is 'n probleem wat ons nou moet aanspreek ons kan nie langer met hierdie ding voortleef nie en ek sê vandag vir u dit gaan nie net hier oor watter groep of jy nou wit, swart, bruin of wie jy is nie dit gaan oor 'n karakter ingeselsteldheid want ek het baie swart vriende ek het baie bruin vriende en ons kuier baie lekker saam En ek vir môre wil ek vir jou sê, nie eendag keer het enige een van hulle teen my gediskrimineer nie. En ek ook nie teenoor hulle nie. En daarom is dit belangrik dat ons die karakter en die gesindheid van die wêreld moet afleef wat partydigheid en verdeeldheid bring. Mense van alle etnisë groepe. Hierdie ding is verkeerd. Ons kan mekaar nie op so 'n manier behandel nie. As jy vir môre 'n slagoffer van rasisme bevoordeling en diskriminasie is of was, dan wil ek vanmôre vir jou sê, stop die bus net hier. Vergeefe hierdie mense wat jou seer gemaak het. Vergeefe hierdie mense wat teen jou gediskrimineer het, wat jou sleg behandel het. Vergeef hulle, want as jy dit nie doen nie, kan God jou nie vergewe nie en kan jy jou eie toekoms en jou ewigheid in die wielery deur jou hardkoppigheid. So, vergeefe die mense wat jou seer gemaak het. As jy die een is want iemand anders of teenoor iemand anders diskrimineer dan wil ek vanmôre vir jou sê soek die aangesig van God en mo dit nie langer uitstel nie Efesiërs 4 vers 32 verklaar die volgende en ek gaan dit gou-gou vir jou lees Efesiërs 4 vers 32 en hy sê vir ons hier die volgende Hy sê wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. En daar sê die woord vir ons, ons moet mekaar vergewe. Nou daar is dalk mense wat op jou neergesien het, wat teen jou gediskrimineer het en wat jou minder waardig behandel het. En jy mag vermoure dalk voel dat hierdie mense is nie jou vergifnis waardig nie. Maar kan ek vandag vir jou sê Net so min is jy ook God se gesigte se se vergifnis waardig. Ons is nie God se vergifnis waardig nie. God gee dit vir ons uit die goedheid en die genade van sy hart en jy gaan dit aanvaar of jy gaan dit verwerp. Die mense wat rasisme by en byvoordeling en diskriminasie toepas, moet berou en vergifnis vra, moet God se aangesig gaan soek voordat dit te laat is. Romeine 6 vers 13 sê vir ons die volgende, ek lees dit vanaand vir jou hier in die woord van die Here, Romeine 6 en luister wat sê hy vir ons, Romeine 6 vers 13. Hy skryf die volgende. Hy sê julle moet geen deel van julle liggame in diens van die sonde stel as 'n werktuig om goddeloosheid te bedryf nie. Nee, stel julle in diens van God as mense wat dood was maar wat lewend gemaak is en stel elke deel van julle liggame in diens van God as 'n werktuig om te doen wat God wil. Dis wat ons moet doen. So mag Galasiërs 3:28 volkome in jou lewe staan, 'n uh, uh, gestalte kry. Nie die gedeelte hier in Galasiërs sê, hy sê die volgende um, in Galasiërs, hy sê vir ons, hy sê so, hy sê dit maak nie saak of iemand Jood of Griek, slaaf of vryman of vrou is nie. In Christus is julle almal een. Julle is in Christus is julle een. So dit maak nie saak of jy 'n Afrikaner, 'n Zulu, 'n Khoisa, 'n Griek, 'n Indeer, swart, wit, pink, pers is nie. In Christus is ons almal een. Jy is aan die kant van Christus of jy is aan die verkeerde kant. Ek onthou sommer 'n gedeelte in Josua 5 vers 13 tot 15. En miskien moet ek hierdie gedeelte gou-gou vir jou lees net sodat jy sien wat sê die Here vir ons in hierdie gedeelte. Hy sê vir ons hier die volgende. Ek lees dit gou-gou vir jou. As hy. Josua 5 vers 13 tot 15. Kom ek lees dit vir jou. Hy sê vir ons hier, hy sê Josua was in die omgewing van Jeriko toe hy skielik 'n man voor hom sien staan het met 'n swaard in sy hand. En Josua het na nou hom toe gegaan en vir hom gevra: "Is jy ons vriend of ons vyand?" "Nie een nie," sê die man. Ek is die aanvoerder van die hemelse leer. Ek is nou hier vir julle. In Josua het op die grond neergeval in aanbidding en hy vra vir die man, "Wat wil meneer vir my diena, sy dienaar sê?" En die leeraanvoerder van die Here sê, "Mag se mag sê tot vir Josua, trek uit jou skoene, jy staan op 'n heilig op 'n heilige plek" en Josua het so gemaak. Nou wil ek vir jou net die volgende uit hierdie gedeelte uit sê. Hier verskyn 'n engel van God en ek dink dit is self Jesus self wat hier verskyn aan Josua. En Josua was argogant en hy sê aan wese kant is u nou aan ons kant of aan ons vyand se kant? As jy, Here, is u nou aan die wit mense se kant of is jy nou aan die swart mense se kant? Aan wese kant is u nou? En God antwoord en sê vir hom die volgende, hy sê ek is nie aan een van julle se kant nie. Hy sê ek is 'n aanvoerder van die leer van die Here. Wat sê hy hier? Hy sê as jy God kies nie kant nie want God is nie 'n partydig nie. God is onpartydig. En jy sien hier sê hy vir ons, hy sê as jy nie aan God se kant is nie, is jy aan die verkeerde kant. Set yourself apart and be part of God's team. Nou ek wil afsluit met 'n paar teologiese feite. Kortliks gaan ek dit met jou behandel. Die eerste, ek het net so ses teologiese feite rondom hierdie aspek. Die eerste is Ons is almal deur God geskape volgens Genesis 1:27. Almal van ons is geskape na die beeld en gelykenis van God. Die tweede aspek is ons is almal afstammelinge van Adam en Eva volgens Genesis 1:28. Kan ek vir jou net gou-gou hier in Handelinge iets interessants lees wat by die Bybel vir ons hier sê in Handelinge? Ek maak net gou-gou my Bybel hier oop. Handelinge. Hy sê vir ons die volgende: Hy sê vir ons hier in Handelinge 17 vers 26 tot uh, 27. Hy sê uit een mens het hy elke nasie van die mensdom gemaak. Kom ek lees dit weer. Uit een mens, dis Adam, het hy elke nasie van die mensdom gemaak om oor die hele aarde te woon en hy het die tye van hulle bestaan bepaal en die grense van hulle blyplek. God se doel met die nasies was om hom te soek. Dis die doel al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind nie dat hy ver van enige een van ons af uh, is nie en hier sê die woord dit vir ons nê nou, uit een mand die derde feit wat ek vir jou wil gee is almal is ewe belangrik vir God volgens Galasiërs 3 vers 28 die vierde feit wat ek vir jou wil gee is almal is ewe welkom tot die verlossing uh, in Jesus Christus sê 2 Petrus 3 vers 9 nie vir ons dat die die Here er um, stel nie die vervulling van sy beloftes uit nie sê die Here vir ons daal. Al dink party mense so nee, hy is geduldig met julle omdat hy nie wil hê dat iemand verlore moet gaan nie, maar dat almal van julle julle moet bekeer. So almal is vir God ewe belangrik. Die vyfde punt wat ek vir julle wil noem is die volgende. Almal se lewe, almal is ewe waardevol in die hemel. Nou luister gou-gou ga na hierdie interessante teksvers in Openbaring. Ek gaan nou van dit hou, ek gaan dit gou vir jou lees. Hy sê vir ons hierso in Openbaring 7 vers 9. Hy sê hierna het ek 'n groot menigte gesien wat niemand kon tel nie. En hier kom dit nou. Hulle was van elke nasie, stam, volk en taal en het voor die troon en voor die lam gestaan en hulle het wit klere aangetree en daar was palmtakke in hulle hande. My liewe broeders en susters, daar staan ons voor die troon van die Here. Elke stam, elke nasie en van elke taal. As ons in die hemel een gaan wees en by mekaar gaan wees, moenie die fout maak om partydig te wees hier waar ons nou woon nie. Hierdie is net ons toets. Die laaste teologiese punt wat ek vir julle wil gee, is dit. Ons moet alle mense onvoorwaardelik lief hê. Jakobus 2 vers 9 sê vir ons die volgende, hy sê Maar as julle die mense na die uiterlike beoordeel, doen julle sonde en veroordeel die wet van God julle as oortreders. Luister gou-gou hier wat sê Matteus 7 vers 12. Kom ek lees dit net vir jou. Ek sê ek, ek blaai nou baie in die Bybel rond vanmore, maar dis belangrik dat ons kyk wat sê die woord van die Here vir ons in hierdie aspek. Hy sê Matteus 7 vers 12 die volgende. Hy sê alles wat jy wil hê dat die mense aan julle moet doen, moet jy hulle ook aan hulle doen. Dit is tog waarop dit neerkom in die wet van die profete. Nou daar's daar is dit nou. Ehm um, ons moet dit aan mekaar doen. En dit help nie jy beoordeel iemand anders en sê maar kyk hoe maak daai mense, kyk hoe maak hulle dis en hulle kultuur, dis wat hulle doen. Dis nie jou verantwoordelikheid nie. Jou verantwoordelikheid is om te weet wie God wil hê jy moet wees. Okay, nou kom ek by die oplossings en ek wil kortliks net hier by staan. Die eerste is Rasisme is 'n toenemende weerspieëling van 'n meerderheid of verminderwaardigheidssituasie en hierdie goed word oorbeklemtoon. En die antwoord is niemand anders as Jesus Christus. Die identiteit en die karakter van Jesus Christus in ons lewens, dit is die antwoord. Al die groepe in die land moet trots kan voel op hulle eie identiteit, hulle eie kultuur en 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 hulle moet hard werk om 'n staande plek in die lewe te kry sonder om iemand anderster af te breek, te verkleineer. Dan sal rasisme van self uit ons land uit verdwyn. Ek sluit af met hierdie laaste 3 punte. Ondersoek jou hart Jy jy kan nie op ander mense neer kyk op grond van dinge wat hulle nie kan verander nie. Ons het onsself nie gemaak nie. Ondersoek jou eie hart. Die tweede punt is: neem kulturele inisiatief. As Christen is jy en ek die sout van die wêreld en die lig van die wêreld. Si Matteus 5 vers 13 en 14 vir ons. Niemand word gebore om iemand te haat nie. Ons leer om iemand te haat. So leer af om iemand daad. En laastens, wees die kerk van Jesus Christus daar waar jy woon. As jy die kerk is van Jesus Christus, kan God jou gebruik waar jy ook al is. Wees 'n agent van verandering. Hou op kyk na nou wat ander mense doen en sê, wees jy net die verandering. Kom ek bid saam met jou. Here, ek bid en ek sê vir U dankie vir U woord vanmôre. Dankie dat jy ons vrymaak dat jy ons liefhet en dat jy ons vergewe en dankie dat ons ook vermôre in die posisie is om mekaar te vergewe. Ek bid vermoure vir die wat seer gemaak is deur die sonde van rasisme en meer waardigheid en ek bid vanmore dat ons die karakter van Jesus Christus in ons lewens sal aanneem en dat ons vanmore die karakter en die gesindheid van Jesus sal kan weerspieël dat ons alles wat God in ons geplaas het na buite sal projekteer om ander mense te inspireer om meer soos u te wees ek bid dit in Jesus naam Ons bid vir hierdie gif van rasisme in ons land en in die wêreld en ek bid Here dat die karakter van Jesus oor ons sal neerkom en dat ons 'n verandering sal maak in ons lewe. Ons kan so suksesvol saam wees en ek loof U daarvoor. Dankie dat U ons liefhet. Dankie vir U woord wat ons nie in die duister laat hieroor nie en ek bid dat U ons sal seën in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen. Ek wou vir môre wil ek vir jou sê dankie dat jy geluister het. En ek wil tog vir jou vra dat jy hierdie boodskap sal deel. Onthou, sharing is caring. Jy kan dit nie net vir jouself hou nie. Deel dit met iemand anderster wat dit ook nodig het. Maak 'n verskil in iemand se lewe. Stuur dit aan vir ander mense. Gebruik dit waar jy wil en praat met mense daaroor. Kom ons motiveer mekaar daaroor. So deel dit met ander mense. Tweedens wil ek vir jou vra, wil jy nie asseblief ook Ons Facebook-bladsy AGS Parel Protea Biddingsentrum, gaan like en volg nie en so ook um, my YouTube-kanaal Pastoor Etienne van Heerden, gaan volg dit en druk die klokkie daar sodat jy gereeld op hoogte sal bly van boodskappe wat ons plaas. Laastens wil ek tog vir jou vra dat indien dit vir jou moontlik is, wil jy nie asseblief ook dit oorweeg om ons gemeente finansiëel te ondersteun in hierdie tyd nie. Gemeente is al 'n uh, Meer as 2 maande toe en dit het 'n geweldige impak op die gemeentes se inkomste. En ons moet nog steeds alles doen wat ons moet doen en ons vra jou ondersteuning en bydra. En ek sluit vir jou al die besonderhede in. Um hier is 'n SnapScan kout in, in die in die in die boodskap en ons bank besonderhede en ek vra vir jou om ook daarin gehoorsaam te wees. Baie baie dankie die Here seën vir jou tot volgende keer en onthou, kom ons wees lief vir mekaar. Totsiens.